ons story begin in November 2016, wat ons begin het met die sel vir die studente wat by die Weskus College is. Ja, want daar was een periode voor dit, wat die Here my rare geleer het om liefde in my hart te hê vir ander mense. En so toe dit einde 2016 gebeur, dat daar 3 Weskus College studente ons kerk besoek, toe ek dit amper so spontaan net na hulle toe gegaan om hulle te ontmoet, waar dit eintlik voorheen nie vir my 'n gemaklike ding sou wees nie. Ja, en so het ons hulle ontmoet en toe het Benjamin en Mariette was daar die tyd in ons gemeente vir 'n tydperk en ons het 'n ontmoeting gereël met Bulawa. En daai middag toe gee sy weer haar lewe vir die Here. En sy sê toe dat daar behoefte is om 'n selgroep by te woon. Ja, en ons het toe vir De Waal gaan sê en hy het dit op die leiersgroep gesê dat hulle soek mense om daai studente sel te neem. En toe ons dit hoor, Pieter en ek, toe ons het soos onmiddellik in eenheid net in ons harte daai geweet ons moet dit doen. Ja, so ons het eintlik al wat ons regtig op daai stadium regtig goed geweet het is dat ons 'n seun en 'n dogter in die huis van die Here is. En ons het geweet dat as ons tekortkominge het soos wat ons nou regtig eintlik gehad het, want ons het nog nooit gewerk met ander kulture of jong mense of so nie. So ons het geweet as ons tekortkominge het, sal die Here dit vir ons kom aanvul. Ja, net vir ons volmaak waar ons nie iets het nie. So ons het daaroor het ons ja gesê. So ons het die voor hulle die sel begin het, het ons toe nou met iemand ontmoet. Dit is 'n Khoza dame wat in Shofar Rondebos is, wat my dogter geken het. En ja, sy het net vir ons 'n bietjie vertel van die kultuur en ons het kon vra en eintlik die belangrikste ding is dat sy net soos regtig vir ons 'n amazing gebed gedoen het. Wat vir ons, dat voel het, ja, ons kan berge versit. So toe ons met die eerste sel begin, daar was 5 studente daar. Ons het met elke sel het ons voor die tyd na die Here toe gegaan en net vir hom gevra, Here, wat moet ons doen? Want ons het nie 'n blauwdruk gehad nie, ons het nie ooit gaan kyk na programme wat ons moet doen nie. So ons het regtig elke keer net vir die Here gevra, wat is dit wat ons moet doen? So die eerste sel het toe gegaan oor net oor vriendskap. En ons het soos alle goed wat jou van vriendskap kan weerhou het ons bespreek met hulle. En ons het elkeen van hulle net soos gevra wat hulle opinie is. So elkeen van hulle was eintlik half gevra en hulle moes antwoorde gee. Net soos oor goed van ouderdom en geslag en ras en kultuur. En die goed wat jy ongemaklik laat voel en hoekom jy ongemaklik voel. Ja, en ons het regtig vir hulle soos gelykes behandel. Dit was, ek dink, die groot ding wat die Here net soos ingekom het en vir ons 'n weg gegee het om hulle belangstelling te prikkel. Want ons het later agtergekom in hulle kultuur is dit so dat hulle kan nie met die elders regtig praat of redeneer of hulle opinies gee nie. So dit was vir hulle 'n nuwe ding en ja, die Here het net soos daai aand harte na mekaar toe gedraai. Dan net soos wat ons aangegaan het, het ons daai ding al meer en meer begin versterk by hulle, soos wanneer hulle sag praat in die groep, dan het ons vir hulle die mikrofoon gegee. Net om hulle soos op te bou en vir hulle die confidence te gee om te praat in groepe. Ja, wat ons regtig kon sien wat hulle laat groei het as mense. Ons het begin om Bybels uit te deel vir hulle en dit is iets wat hulle nie gehad het nie. So hulle het eintlik dit baie waardeer want die Khoza Bybel is baie omskrywend en so baie moeilik om te lees.
Ja, so dit het hulle ook getrek, né, die feit dat daar Bybels uitgedeel was. So ons eerste bekeerling was Sibongile. En na haar het daar baie ander gevolg. En toe daar nou so 'n paar van hulle was, het hulle begin om die encounters by te woon. En hierdie encounters het regtig 'n merkwaardige verandering in hulle lewens bewerk, wat een mens kon sien en agterkom. En hiermee saam was daar natuurlijk die volgende groot uitdaging vir ons, want toe ons die volgende jaar begin, toe kon ons van hulle nie kry nie, want hulle moes 'n ander blyplek kry wat baie ver is, en dit het veroorsaak dat ons hulle moes begin aanry. Maar hierdie aanry het eintlik gemaak dat ons regtig goeie verhoudings en vertroue met hulle gebou het. Ja, en so het ook gebeur dat daar 'n kerk begin is vir, in die aand vir die Engelse mense. En ons het hulle ook gaan haal vir die kerk in die aand. So die een aand, hierdie een meisie, sy was nie in 'n baie goeie plek nie met haarself. En ek het haar amper soos geforseer om te kom kerk toe. En 'n paar maande daarna ek die testimonie gehoor, het ons dit gehoor, wat sy sê, dat sy daai aand beplan het om selfmoord te pleeg, en dat, omdat sy kerk toe gegaan het, sy dit nie gedoen het nie. Ja, ons het soos 'n kamp gehou, waar Marieke en Diederik, en Flip en Alta, en Lindy by was, en ons het een keer een skattejag deur die dorp gehad, waar Ferdie en Anina ook vir ons gehelp het met die kos maak, en soos het aangegaan het met die sel, het ons besef, maar hulle klasse eindig baie laat in die middag, so hulle kry nie eindelijk tyd om kos te maak. So ons het begin saam eet, voor sel, dat ek vir hulle kos geneem het, en daai saam wees was vir hulle soos baie kosbaar. Ja, en ons het ook 'n baie awesome prayer walk gehad, saam met hulle deur Elengele toe, en hulle het gebid oor daai dorpie van hulle en ja, net oor die land. Dit was 'n baie, baie awesome experience. Ja, so ons het, eindelijk het die sel aan die begin nie baie vinnig gegroei nie. Ons het so paar kies bygekry en soos Irina gesê het, daar het van hulle hart vir die Here gegee. Maar ons is heeltyd bewus daarvan dat daarvan hulle is wat eintlik wil kom. Die eerste meisie wat haar hart vir die Here gegee het, Bolelwa, was vir ons regtig soos 'n deur wat ander toegelaat het om te kom. Sy het regtig vir almal vertel van dit. So ons was bewus van hulle wat kom, maar eintlik weer by die kerkdeur omdraai en weghardloop omdat hulle bang is. En toe een aand het ons net, ek het gestaan in die kerk en ek het net gehoor, daar is amper soos 'n koor wat sing onder in die dorp. Dit is soos daai in stemme sing. En dit het al nader gekom en die volgende oomblik toe kom die koor in die trappe opgeloop. En hulle begin net inloop en dit is, hulle loop net in en hulle kom in. En ek dink ons het daai aansieke omtrent in die 40 studente gehad wat toe nou daar is. Ons het in die hele tyd het ons nie die formaat van die sel verander nie, want ons het agtergekom dat dit vir hulle regtig soos 'n goeie ding is om in 'n groep te sit en gesels en net soos die confidence wat hulle kry om voor ander te praat, het in ons regtig aangemoedig. Sodat hulle ja, net kon groei as mense ook. Dit het nie vir ons net gegaan oor geestelike goed nie. Maar ons het by twee geleenthede het ons gehad dat groot groepe van hulle hart vir die Here gegee het, en dit het ons agtergekom was eintlik meer wanneer mense hulle stories vertel van wat die Here gedoen het in hulle lewens en hoe die Here hulle verander het. Dit het regtig hulle harte geroer en net soos die gemaak dat hulle oorgegee het aan die Here en hulle harte vir die Here gegee het.
So, ons het in hierdie tyd het ons regtig gesien hoe van hulle groei. Ons het regtig goeie verhoudings met baie van hulle gehad wat hulle met hulle goed na ons toe gekom het en vrae gevra het. En ons het ergens het ons 'n droom gehad wat die Here vir ons regens en hoe die Here hulle verander het. Dit het regtig hulle harte geroer en net soos die gemaak dat hulle oorgegee het aan die Here en hulle harte vir die Here gegee het. So, ons het in hierdie tyd het ons regtig gesien hoe van hulle groei. Ons het regtig goeie verhoudings met baie van hulle gehad wat hulle met hulle goed na ons toe gekom het en vrae gevra het. En ons het ergens het ons 'n droom gehad wat die Here vir ons regtig aangemoedig het om net soos oor hulle alledaagse goed te bid. Want as die Here vir ons gesê dit sal maklik wees. So dit het ons begin doen en sommer net soos oor goed gebid. Soos die een persoon het 'n werk gehad, maar dit was nie 'n permanente werk nie. En hy het ook nie 'n baie goeie salaris gekry nie. So hy was eintlik half onseker of hy die werk gaan behou en of hulle hom gaan afdank. So ons het die aand gebid oor dit en die volgende oggend toe het hulle hom ingeroep en hy het 'n verhoging gekry en 'n permanente werk. By ander geleentheid het een van die meisies se suster weggeraak en ons het daaroor gebid en dit was net soos 'n rukkie daarna wat hulle daar gekry het. So die Here het net soos op maniere gekom om, soos ek gesê, daai plekke wat ons miskien soos lewend is en goed het, hy kom invul en regtig sy net sy krag gebring om te wys hoe lief hy hulle die mense het. Ons het ook gebid oor siektes, wat ook, ons het 'n hele paar genesings gehad wat die Here net gekom het en van die studente genees het. Ek het die een ou het 'n jaar nadat ons vir hom gebid het, toe ek vir hom vra oor die goed te sê, maar ja, ek het nog nooit weer daai pyn in my maag gehad van dat ons gebid het daai tyd nie. So dit is net hoe die Here gewerk het. En dan was dit vir ons regtig om te sien hoe die Here hierdie ding gebruik net om mense se menswaardigheid en hulle vrymoedigheid as mense te bou. En hoe hulle kon in groepe sit en gesels en vra en ja, deelneem aan gesprekke waar hulle dit van tevore nie kon doen nie. Ja, en dan het ons aan die einde van die jaar het ons gewoonlike jaareindfunksie, want die studente kom aan die begin van die jaar en die einde van die jaar maak baie van hulle klaar, so dat ons van hulle tot ziens gesê en ons het oor hulle gebid en so aan, maar dan jaareind het ons vir hulle 'n funksie gedoen wat ons vir hulle 'n mooi tafel gedek het en saam met hulle gesit en eet het, net vir hulle bedien het. En ja, dit is om te sien hoe hulle daai geniet, want dit is nie iets wat hulle in hulle kultuur regtig doen om aan 'n mooi tafel te sit en eet nie. En dit is ook net wat ek dink wat die Here vir elkeen van ons wil doen. Is soos om vir ons elkeen eintlik daagliks net 'n mooi tafel te dek waar jy die lekkerste kos kan kry en ja, gevoed kan word met dit wat nodig is. So vir ons is dit 'n regtige ja sê vir goed wat ons heeltemal uit ons comfortzone gevat het. Ons het gevoel dat ons ongelooflik gegroei het daardeur as mense. Ja, so ons het regtig ook baie daar uit gekry. Ja, en daar is regtig baie spesiale bande gebou en kosbare herinneringe en dinge wat hulle geleer het by ons, maar ons het net so baie geleer by hulle.